Goeiemorgen, baie welkom ook bij ons tweede geleentheid van Pinkster. Ons stap saam met mekaar deur die 7 briewe wat Johannes geskryf het daar in die vroeë kerk in Efese, Smyrna, Sardes, Philadelphia en al die ander gemeentes. En gister het ons 'n bietjie stil gestaan by die eerste gemeente dan, Efese. En ons het gehoor dat die Here sê hart vol liefde weeg baie keer swaarder as al die ywer wat ons baie keer vir die Here se werk het. Ja, liefde en ywer staan nie teenoor mekaar nie. Maar as mens baie keer ywerig werk vir die Here sonder liefde, dan sê die Here dan beteken dit niks. Dan is dit net goeie dade wat jou eie jouself wil prys. Net die liefde is die hart waaruit ons leef. Vanoggend staan ons 'n bietjie stil by die gemeente van Smyrna. 'N Gemeente wat swaar gekry het. Gemeente wat praat oor die lyding van om gelowig te wees, maar ook die Here se teenwoordigheid. Maar voor ons bietjie verder daaroor gaan praat, kom ons bid saam. Vader, Seun en Heilige Gees, dankie dat ons juist in die Pinkstertyd opnuut bewus word van die teenwoordigheid, nie net in die kerk nie, maar in ons hele lewe. Dankie Here ook in hierdie grendeltyd, hierdie swaar tyd, Here, dat ons weet dat U naby is. En dan kan ons nie in gemeentes by mekaar kom en Pinkster vier en saam bid soos ons gewoond is nie, dat U juist op 'n besondere wyse ook daar by ons is, daar waar ons alleen is, of saam met ons gesinne, of saam met ons families. Here, dankie dat ons juist dan kan bid vir mekaar, vir ons wat sukkel in hierdie tyd, ons wat siek is, ons Here wat bekommerd is en verlang. Here, wil U ons troos en versterk. Here, dankie vir die woord wat lewend en kragtig is, en dankie Heilige Gees, U wat die derde persoon van die Godheid is, God self, wat die woord vir ons duidelik maak, en ons bemoedig en ons inspireer, soos U daar in die vroeë gemeentes vir die gelowiges gelei en begelei het. Raak ons nou aan, Here, as ons hierdie woord stap en lees, en verander ons denke en ons gedagtes, ons fokus op die lewe. Ons vra dit in Jesus die Here se naam. Amen. Vriende, genade vir julle en vrede vir julle van God wat ons Vader is en van Jesus Christus die opgestaane Here en van die Heilige Gees, ons trooster en die lewendmaker. Amen. Die gemeente van Smyrna was een van die belangrike dorpies, een van die belangrike stede ook in die vroeë kerk gewees. Soos Efese was dit 'n groot stad gewees. 200.000 mense daar gewoon, strategies, 'n belangrike plek gewees, daar's 'n goeie hawe gewees, wat in tyd van oorlog vinnig toegemaak kon word. Daar was baie tempels, heidense tempels, in die stad gewees. Onder andere een wat aan die afgod Rome, nou weer die stad Rome ook vernoem is dan, gewy is. Dan in hierdie stad was daar ook baie Jode wat daar gewoon het, en hierdie stad het 'n baie noue verbintenis met die Romeinse keisers dan ook gehad. Waarom vertel ek jy weer eens die inligting? Dis belangrik om te onthou, want in hierdie omstandighede moes die gelowiges, soos een ek, leef en werk. En spesifiek in Smyrna het die gelowiges juist swaar gekry, gelei, ter wille van hulle geloof. En as jy aan Smyrna dink, dan kom een naam dadelik na vore, en dit is die bejaarde kerkvader Polycarpus. Polycarpus wat sy lewe gegee het, op die brandstapel gesterf het, ter wille van sy geloof. Hy het 'n keuse gehad om te sê, maar volg ek die Here, of sê ek die keiser is God? En hy wat tot die einde toe getrou gebly het. Daarom hierdie gemeente van Smyrna, aan wie Johannes skryf, het swaar gekry. Hulle het gelei, maar hulle het die hoop gehad en die troos gehad dat die Here self op hulle is. En daarom ook hierdie wonderlike troosvolle brief. En kom ek lees saam met u Openbaring 2. Johannes skryf daarso: Skryf aan die leraar van die gemeente in Smyrna. So sê die eerste en die laaste, wat dood was, maar hy wat weer lewend geword het. Ek ken julle verdrukking en julle armoede, en tog is julle ryk. Ek weet ook van die kwaadstokery, van die mense wat daarop aanspraak maak dat hulle Jode is en dit nie is nie, wat tot die sinagoge van die Satan behoort. Moenie bang wees nie. Moenie bang wees vir alles wat julle gaan ly nie. Want kyk, die duiwel gaan party van julle in die tronk laat gooi, sodat julle in beproewing sal kom. En jylle sal 10 dae lang baie swaar kry.
Bly getrou tot die dood toe. En ek sal julle die lewe as kroon gee. Elkeen wat kan hoor moet luister na wat die Gees vir die gemeente sê. Die wat die oorwinning behaal, sal beslis nie deur die tweede dood getref word nie. Vriende, lyding hoor u, is waar dit in hierdie situasie gaan. Johannes skryf hierdie gemeente, en Johannes sê, dit wat ek en jy miskien baie keer in jou eie lewe al beleef het, dat om regtig die Here te volg, beteken dat mens baie keer teenstand kry. Beteken dat mense jou te nakom. Beteken dat jy vervolg word. En so is daar gelowiges oor die wêreld heen vandag, hier in Afrika ook, wat vervolg word ter wille van hulle geloof. Nie soos ek en jy die voorreg het om elke oggend Bybel te lees en saam te bid en medegelowiges te bemoedig nie. En so was dit in die vroeë kerk gewees, spesifiek in die gemeente van Smyrna. En die Here kom sê vir hulle, om te lei as gelowige, is nie vreemd nie. Dit gebeur, omdat jy vreemd aan die wêreld is. Maar, en dis die troos van hierdie gedeelte, Johannes kom sê vir hulle, die lydende Christus, ja die lydende Christus, vertroos en versterk die lydende kerk. Christus, wat lyding geken het, van sy geboorte af, kom vertroos en versterk vir jou en my, wat baie keer ly terwyl van ons geloof. Jy weet, as mens ly vir jou geloof, dan natuurlik is die eerste vraag wat jy baie keer vraag, maar waar is die Here? Hoekom gebeur dit? En so het ek en jy miskien al baie keer gely vir jou geloof, nou nie soos Polycarpus sy lewe gegee nie. Maar ergens het jy gevoel, mense kom jou te na. Een vriendekring skuif jou uit, miskien toe jy jonger was, omdat jy die Here gevolg het. Ja, jou geloof kos jou iets. Miskien vandag nog. Daar waar jy woon en werk en daar waar jy bly. Om aan die Here vast te hou, kos jou iets. Nou kom die Here Jesus en hy skryf vir hierdie gemeente wat iets soortgelyk beleef het. En hy begin sommer hier so in die eerste vers, hy sê, wie praat hier so? Christus. En hy sê, hy is die eerste en die laaste. Hy wat uit die dood opgestaan het. So asof Johannes vir hulle kom sê, onthou in julle lyding, in julle swaar kry. Christus het self gely. Hy was van die begin af daar, van die skepping se begin af, hy was daar, alles is deur hom en vir hom geskep. En deur hom geskep sê Kolossense. Maar in die einde van die openbaring, lees ons weer van Christus. So as te ware, Johannes sê, Christus ontsluit jou hele lewe. En hy het swaar gekry. En hy het gely fisies en geestelik. Maar hy het opgestaan. Met hierdie woord van opstanding, wil Johannes hierdie gemeente bemoedig. Wat het gebeur in hierdie gemeente? In hierdie gemeente was daar Jode gewees. En die baie van die Jode wat om verskeie redes baie naby verbintenis met die Romeine gehad het. En hulle begin stories vertel en stories aandra oor die gelowiges. Baie gelowiges het nie werk gekry nie. Baie gelowiges het nie gevorder in hulle werk nie. Baie gelowiges se vriende was ewe skielik nie meer hulle vriende nie. Omdat hulle nie saam na die tempels toe begaan nie. Omdat hulle 'n keuse gemaak het en gesê het maar ons staan vir die Here Jesus Christus. En dit was moeilik gewees. En hy het swaar gekry en baie het moed begin verloor. En Johannes skryf vir hulle. En hy sê, die jy wat die eerste en die laaste is, die lewende Christus. Ken julle lyding. En ken julle swaar kry. Hy weet dat julle fisies arm is, maar geestelik is julle ryk. En die groot troos het ons hier so lees, in vers 10. Vers 10 sê, moet nie bang wees vir alles wat julle gaan ly nie. Ja, die duivel gaan partij van julle in die tronk laat gooi, beproeving sal kom. Bly getrou. Maar dit sal net vir 'n tydperk van 10 dae gebeur. 10 dae. 'N kort tydjie. 'N beeld wat Johannes gebruik. Johannes wat die boek van beelde is. 10 dae wil sê, dis 'n lang tyd. Maar dis 'n beperkte tyd. Daar's 'n einde aan jou lyding. En die een wat die einde bepaal, is nie mense nie, maar is die Here self. Die lydende Here wat jou gebede hoor en verhoor, en jou ken. Hy het 'n einde gemaak,
in een stopstraat gesit, waar die einde van ons leiding is. En dit het hierdie gelowiges moed gegee, en hoop gegee. Want as jy ly terwyl jy van Christus, dan voel dit baie keer vir jou asof daar nie einde is nie. Dit voel vir jou, is dit die moeite werd om aan te gaan, te volhard, op hierdie pad. Mens voel amper soos, die psalmskrywer skryf in Psalm 73, wat sê, maar het lyk vir jou asof die goddelose, dit gaan net beter met hulle. En ons wat in die Here behoort, dit gaan net slegter met ons. Baie keer voel dit so. Johannes skryf vir die gemeente van Smyrna, en hy sê vir hulle, daar is 'n beperkte tyd. 10 dae. Die Here bepaal waar die grens is. En dit het hierdie gelowiges moed gegee en hoop gegee. So broer en suster, ek weet nie hoe beleef jy jou geloof en jou getrouheid aan die Here nie. Ek weet nie wat dit jou al gekos het nie. Vir die bejaarde Polycarpus het dit sy lewe gekos. Maar Johannes skryf hierdie gemeente en hy sê, ek wil jou bemoedig dat die lydende Christus nie ver is as jy swaar kry nie. As jy fisies swaar kry en sukkel op baie ander vlakke, is die Here daar. Maar spesifiek in hierdie geval, as jy swaar kry te bly van jou geloof, die Here is nie ver nie. En die Here gee einde in die omstandighede. En dan sluit hy af met die mooie woorde. Hy sê, hy wat die oorwinning behaal, sal beslis nie deur die tweede dood getref word nie. Johannes wat so 'n bietjie 'n kykie gee vorentoe. En sê, ja, in hierdie wêreld is daar dood en swaar kry. Maar daar is ook 'n tweede dood. 'N ewige dood. En hy wat in die Here getrou bly, hy wat aan die Here vashou. Hy wat 'n verbintenis met Jesus het. Hy wat uit die liefde leef. Hy kan seker wees van sy toekoms. Sy toekoms in die Here self. So daarom vriende, kom ons bemoedig mekaar, ons skep moed. En ons weet dat die lewende Here, die God wat in Christus gelei het, die Heilige Gees ook naby ons is. En juist in ons lyding ons bemoedig en versterk. Dit het hierdie vroeë gemeente van Smyrna beleef. En dit kan ek en jou ook vandag ten volle beleef in Christus. Skep moed, sterkte. Amen. Here, baie dankie dat ons juist in hierdie tyd bewus kan word van die teenwoordigheid en kan weet, Here, ook in ons lyding dat U nie ver is nie. Dankie dat ons weet dat U, soos U die vroeë kerk gelei het, dat U ons vandag lei. En Here, help ons om getrou aan U vas te hou. Dankie Vader dat ons vir mekaar kan bid en dat ons kan bid, Here, ook in hierdie tyd, dat U groot genade en die barmhartigheid en die liefde op 'n besondere wyse vir ons elkeen duidelik sal word. Amen. Vriende, mag die genade van ons Here Jesus Christus, en mag die liefde van God, en mag die teenwoordigheid van die Heilige Gees met ons wees en bly. Amen.